So die hele redenasie is dat ons sou deur die mariniers onderwerp word vanuit Botswana. Wat verhoed kon word, sou ons nog die atoombomme gehad het. Die feit dat dit heel eerste afgetakel was, het juis hierdie gebeurlikheid voorsien. En dis hoekom dit een van F.W. de Klerk se heel eerste opdragte was: vernietig die atoombomme. Dat dit nie in die hande van onbevoegdes moet val nie, raak vir my 'n mindere verduideliking, terwyl die wegvat van 'n afskrikmiddel wat ons oor beskik het om te verhoed dat daar 'n een man een stem regering in Suid-Afrika kom, dat daardie verkiesing kan plaasvind, deur dit te verhoed, sou ons dan ook 'n potensiële inval kon stop. Ons moet dus hierdie ding terugtrek en sê, maar daar was goed gebeplan en geweet waar lê die bedreigings en wat hulle moet doen om die bedreigings uit die hande van die behoudendes te hou, sodat ons dit nie kan gebruik om ons vryheid in Suid-Afrika te waarborg nie.